Sorry, hallo jullie. Hallo, hierdie kant het hallo gesê. Hallo jullie. Hallo, hallo, prijs die Heere, prijs die Heere. Vertrouw het gewoon goed met jullie. Het is so lekker om saam met jullie te kan kuier vanavond. En ja, ek wil eindelijk soms so in die heel begin vir julle sê, ek hoop julle Bybels is hier. As jy nie jou Bybel het nie, maak asbief een Bybel in jou, op jou phone oop. Ons gaan, wat ek vermoed, eindelijk soos elke week, dis nou, julle sal nou sien, dis die eerste aand dat Pastor Willem ons join. So, kan ons net gegeven voor me lekker aan het klap gee en lekker welkom sê. Ons is rarig opgewonde. Dan sê, Pastor Jan is baie opgewonde, want vanavond beantwoord Pastor Willem alles. Maar nee, so, ons is rarig excited dat hy ons join vanavond. En eindelijk soos elke week, ons sê nou net vir hom voor die tyd, ons probeer eindelijk doelbewust nie te veel vooraf script wat ons gaan sê en wat ons gaan behandel nie. So, Pastor Jan berei voor, ek berei voor en hierdie week het Pastor Willem ook voorberei. En ons gesels amper glad nie oor, jy weet, wat ons gaan sê op so aand nie. En so, maar ek vermoed, ten spyte daarvan vermoed ek steeds, ons gaan vanavond baie skrif met julle deel. En rarig, die hoop is dat soveel mense sal uitloop vry van het klomp goed wat ons daar ook saam bly dra. So vir die wat ook nie weet nie, vanavond gesels ons oor die wet, spesifiek wet versus genade in een sin, en dan natuurlijk gesels ons ook oor die hele Hebrew Roots type beweging, die ouwens wat so, jy weet, vreemde name sê, en dan sê hulle, dis eindelijk Jesus' naam, en jy mag nie sê Jesus nie, moet die vreemde name sê. So ons gaan nou bietjie tyd oor aan dit spandeer en dit bietjie meer verduidelik en so aan, maar ons is opgewonde. Ons sê aan. So, ons is eigenlijk vanavond nogal getaak met een moeilijke taak, want ek sê voor die tyd, sê ek vir die twee pastors wat hier langs aan my sit, besef julle dat dit waar ons vanavond gesels die vroeë kerk ook mee gesikkel het. Dit is nie iets wat niets is nie, dit is nie iets wat nou op die voorgrond kom nie, dit is rarig iets wat die mens in Handelinge al raak lees. Ek meen, daar is die hele gedeelte in Handelinge, is dit Handelinge 15? Voor hulle die groot... Nou kan ek, kom nou pastoor, waar hy praat van die hut van David wat hy herstel, Handelinge 15. Ek dink is Handelinge 15, ja. Daai hele gedeelte is waar Jakobus opstaan, wat die leier is van die Jerusalem kerk, wat Jesus' boete is, so by the way. En juist opstaan en gesels met al die ander apostels wat daar is, want hulle sit met die tweestrijd, en die tweestrijd is die volgende, is hulle het nou mense wat nie jode is nie na Jesus toe gelei. En hier is die groot vraag, moet hulle nou besny word of moet hulle nou nie besny word nie? Nou ons het nou die oggend by die manne toe ons lekker komieklik gesels oor die hele ding. Ons het gesê, al die ons wat nou net hulle harte vir die Here het gesê, nee, ons moet nie besny nie. En al die jode het gesê, nee, ons moet besny. So dit was 'n interessante tydjie. Wie van julle weet, dat vir nou klink het vir ons soos 'n grapie, maar daai tyd was het raar eigenlijk al ernstige saak gewees van hierdie manne, oor wat die uitkomst gaan wees, oor hierdie uitspraak gaan wees, oor hierdie skrifgedeelte, en wat die hart is van die nieuwe verbond. En juist van daaraf sien een mens eindelijk, as jy Handelinge gaan lees, hierdie hele tweestrijd tussen wet en genade, en wat moet hulle nou doen en wat moet hulle nie doen nie, dat selfs in die einde van Handelinge, dat Paulus gedwing word om sekere wettiese rituele te doen, as gevolg van getuienis, nie as gevolg van wet nie, wil ek net asseblief by sê. Maar daar was die hele tyd hierdie tweestrijd. Paulus skryf ongelooflik baie daaroor. Die boek van Galasiërs is letterlik eintlik net geskrywe oor vanavond se topic. In Kolossense praat Paulus ongelooflik baie oor. Paulus skryf selfs in Romeine oor hierdie topic. So, ek wil julle sê dat in al die kerke in daai tyd, was daar vrae oor hierdie goeder. So, dis dalk goed dat jy 'n vraag het hieroor. Daar is nie fout daarmee dat jy vrae het hieroor nie. Die probleem is die oomblik wanneer ons sekere goeders begin bysit by ons geloof, wat Jesus nooit wou gehad het, jy moet bysit nie. Wat hy eintlik meer klaargemaak het, of wat hy vervul het, of wat een hoër standaard in roep, maar ons sal bietjie meer gesels daar oor. So, Pastor Willem is nou jou eerste keer hier so vanavond, welkom, ons is genuine bly, jy is hier so. As Pastor Thys terugkom van verlof af, dan gaan hy ons ook join, so dan gaan ons letterlijk 4 pastore wees wat hier voorstel. Wat kan verkeerd gaan? As daar 4 pastore hier voorsit. Kyk, jylle gaan met goeie vraag bring, hoor, want ek sê, hierdie ouwens is so slim, hulle gaan letterlijk alles kan antwoord. Maar ja, die idee is ook dan, wil ons sê, volgende week, ons het julle beloof dat daar een vraag en antwoord sessie gaan wees, en ons wil dan volgende week, wil ons dan die vraag en antwoord sessie doen. So asseblief kom met julle vraag en wees gereed ook daarvoor, en dat kan letterlik wees oor enig iets wat ons behandel het, of enig iets wat ons nog nie behandel het nie, kan julle vraag, en ek denk, dit sal ons dalk ook help om te kyk na wat se goed met ons nog bespreek.
want ons raak uit die deus uit, maar ek seker daar's nog sekere vrae in julle gemoed waarby julle ons kan help. Oor waar ons so 'n bietjie kan gesels. Ek weet daar was 'n versoek gewees om so 'n bietjie te gesels meer oor die anti-kris. So dis dalk iets waarna ons kan kyk. Maar ja, vanaand is ons nou besig met die wet en die hele messiaanse Christenskap, Messianic Jews noem hulle dit eintlik. Sorry, messiaanse Joodskap. Ken jy die Afrikaanse nie? Messianic Jews, hulle noem hulle self Messianic Jews en die hele gedagte rondom dit, want kom ons wees eerlik, daar's 'n baie groot beweging reg oor die wêreld wat hierdie goedjies aanhang en sekere vereistes weer terugbring vir die kerk en vir gelowiges, en ek dink dis juist die hart. Wil jy graag ietsie sê? Ja, ek moet sê, ja, welkom vir my. Ek wou vir julle sê welkom, maar vir my is dit 'n voorreg, dit is lekker druk. Dit is vir my 'n voorreg om vanaand regtig saam te kan chat en ja, so brikkie terug, toe is ek op 'n plek wat ek met iemand chat spesifiek oor hierdie en nou wat pastor praat oor die messiaanse Jode, toe ja, gaan dit raak het so 'n bietjie van die pad af en toe is dit eerder die messiaanse Judeërs, want ja, so ja, ek dink die eerste punt wat ek eintlik wil oor mention is wat opgekom het in die conversation en die persoon met wie ek gesels vra vir my soos waar kom ons aan die naam Jesus, want as mens kyk in die Ou Testament was al verwys na hom as Yeshua en in wanneer jy gaan kyk na die geskiedenis het die woord Jesus eers ontstaan soos 600 jaar na die Nuwe Testament. As jy nou sou gaan kyk het na die Griek, ek quote nou precies volgens wat vir my gesê is, juist om die punt op die tafel te sin, is die woord Jesus juist 600 jaar na die Nuwe Testament geskryf is, eers gebore, tot ontstaan gekom, en dus was die vraag gewees, hoekom is ons op 'n plek wat ons om Jesus kan noem, en hoekom is ons op 'n plek wat ons God noem, as die Ou Testament nie noodwendig na hom so verwys het nie. So, ja, ek dink Poster Tashes. Thanks. Great. So, nee, yes like. Okay, so ek dink dis 'n belangrike vraag en ek dink ek wil dalk net so vinnig by wyse van hande hoor. Wie het al ooit so gesprek gehoor? Jy het al iewers gehoor sy naam was nie Jesus nie, was Yeshua of Yahshua HaMashiach. Het jy al so iets gehoor? Okay. Bedoel dit nie lelik nie. Ek spot altyd dit ek weet maar ek bedoel dit nie leer dat jy mag spot, ok? Maar dit klink of hulle warm aardappel in die mond het, as my iets probeer. Die hele tijd so. Dis wild. Reg? Dis hoe dit klink. En hoor my gegou, hoor my, dis hoe die taal klink. So, ek weet, ek maak nou licht daarvan, maar ek verstaan, dit kom uit 'n spesifieke taal uit. Nou, net so terloops, ek weet nie of julle dit besef nie, maar die naam, Jesus, soos wat ons het sê, of eintlik in die Engels, die naam Jesus, bestaan hy eers vir 400 jaar. Inteendeel, as jy selfs gaan kyk in die ou New King James, so die 1611 New King James, is Jesus se naam nog steeds nie Jesus vertaal nie. Hy is nog steeds meer Grieks geskryf as Engels. So, eintlik bestaan die naam Jesus, en eintlik die naam Jesus, onthou ons taal Afrikaans, ek weet of julle dit weet nie, het nie bestaan toe Jan van Riebeeck hier aangekom het, was dit nie Afrikaans gewees nie, ons taal self wat ons gebruik, so die naam wat ons gebruik vir Jesus, is selfs nog meer nie. En so ek verstaan in daardie sin, hoekom mense baie keer 'n bietjie benoud raak daaroor, en sê maar, weet, in een van die eerste goed wat hulle vir jou gaan quoteer is in Matteus 1, waar die engel vir Maria sê, en julle sal hom, en dan sê dit daarso, onthou, die taal waarin dit geskryf is Yahshua HaMashiach noem. Met ander woorde, Jesus se ma het hom nooit Jesus genoem nie. Sy het hom dit genoem. Reg? En dan sê soos, Jesus, dis waar, kan ek so gaan met mekaar, wie weet, dis waar, ok? So dadelijk is dit soos, Jesus, hierdie persoon het 'n punt, Piet, want is waar, is ek reg vast hierdie aan? So die punt is, die mense het, hulle het 'n punt, Piet, en kom ek moet al hierdie stelling maak, ek wil graag vir ons iets uit die Ou Testament, en uit die Nuwe Testament uitlig vandag, om uiteindelik baie eenvoudig, want hier is my ding, ons kan vanavond vir 2 ure gesels oor die redes hoekom jy nog steeds Jesus kan sê, maar ek wil vir jou vanavond iets prakties in jou hand sit, 'n tool in jou hand sit, dat jy kan sê, iets eenvoudig, iets baie maklik, wat jy in 'n conversation kan onthou, as iemand jou probeer oorreed, of as iemand hierdie lering aanhang, wat jy kan gebruik, om het sommer vinnig op te los. So, ek weet, ek gaan dit dalk nou te vinnig oplos, maar dit is kind of die punt. So, ek net hierdie ding sê,
Ek verstaan hoekom mense dit so sal wil doen. Ek wil net die ander ding sê, en ek denk, dis hoekom ons definitief, ons moet oor die wet praat vanavond, en rondom die invloed van dit op die gebruik van Jesus' naam. Ek het nie probleem om mee as iemand Jesus so wil aanspreek nie. Ek het eindelijk in principe nie probleem daarmee nie. Ek denk nie, daar is een groot issue met dit in principe nie. Maar wanneer jy dit gebruik, omdat jy meer geestelik voel, wanneer jy dit gebruik, of jy voel meer geestelik as iemand anderste wat dit nie gebruik nie, dan het ek een probleem daarmee. Want dan begin geestelike hoogmoed en die wet, een motivering raak vir jou, en jy probeer guns by God, en ander mense of jy sê, jy kan nie gered word as jy dit nie sê so nie, ander ouders gaan vir jou sê, God hoor nie jou gebed as jy dit nie so sê nie, dis leens, en ek gaan vir jou eenvoudig wys vanavond, uit die Bybel uit, ok, gaan ek vir jou wys. Die eerste gedachte wat ek nie gaan doen, want dit gaan langvat, maar net vir jou wys, wie weet, dat daar was een ander vertaling van die Oud Testament gewees, later van tyd, so 300 jaar voor Christus, het hulle achtergekom, luister, daar is een klomp jode die wereld vol, wat Grieks gepraat het. Weet julle dit? En so daar was hierdie, en hulle het nie Hebreeus gepraat nie, so hulle is Hebreeërs van afkomst of herkomst of wat ook al, maar hulle praat nie Hebreeus nie, so hulle praat net Grieks. En so nou het hulle die uitdaging gehad, hulle verstaan nie eens die Oud Testamentiese tekst nie, want hulle praat nie die taal nie. En so toe word die, en ek weet, het is nou vergewe, ek kan dit nie reg uitspreek nie, en in Engels kan ek het sê, the Septuagint, Afrikaans is die selle gespel, maar ek weet nie wat uit te spreek nie, so ek weet nie, maar die Septuagint, en dis basis, wat het was, is hulle die Hebreeuse tekst, en die Arameese gedeelte is oorgesit in Grieks, en toe, wie weet, dat in die Hebreeus is Godse naam, Yahweh gewees, wie weet het, ok, as jy het nie geweet het, nou weet jy, dit is Yahweh gewees, en toe vertaal hulle dit, toe word het nie, dus het nie meer Yahweh nie, onthou, en hierdie is die ouens wat bekend is met die wet. Hierdie is die ouens wat gekwalificeerd was om die vertaling te doen. Nou vertaal hulle die hele Oud Testament en nergens meer is dit Yahweh in daai geskrifte nie. Inteendeel, hulle maak het iets in trans, ek het die neergeskryf net vir ons vinnig kry so. En nou sien ek het glad nie. Dis great. Ek het die nota gemaak. Ek wil het vinnig vir julle net hier so. Mense, dit was hier. Ek beloof julle, dit was hier. En ek het het juist in my goeie Jesus sit. Die punt is, toe word Jesus of God sy naam vervang met iets totaal anderste. Nou hoor gegooi so, as hulle het in die Oud Testament God sy naam kon verander, en dis ouens wat die wet ken, wat weet hoe belangrijk God sy naam is, wat groot geword het in die kultuur, wat verstaan wat die betekenis van God sy naam is, as hulle het kon verander na ander taal toe, dan kan jy stadig maar seker sien, God het nie rarig groot issue daarmee nie. Maar hier is die kieker vir my, mag jy jou Bybel in Filippense oop asseblief. Sien, die praat ek al klaar weer baie. Pastor Willemse skuld. Altyd. Shame. Okay, so, ek wil graag vir ons iets uit Filippense uitwys. En as ek al ander naam hier so opspoor, in tussentijd gaan ek het met julle deel. Ek weet nie waar het ek dit nou ingesit nie. So, maar hoor gegooi hier so. In die boek van Filippense skryf Paulus. Nou, wat belangrijk is om op te let, is die oorspronkelike taal waarin die boek van Filippense geskryf is, was nie Hebreeus gewees nie. Dit was nie Hebreeus nie. Dit was nie Aramees gewees nie. Dit was Grieks gewees. Wie weet dat Grieks is anders as Hebreeus? Ok, as jy dit weet, great stuff, jy doen beter as eindelijk die ouens wat probeer om slim te wees met Jesus' naam. Nou hoor gegooi hier so. Hy skryf die brief in Grieks. Nou hoor mooi, as Jesus' naam, as jy dit nou so recht uitspreek, en is so belangrijk om het so te sê, dan is daar een ding wat jy moet weet. Paulus gaan aan in hoofdstuk 3, hoofdstuk 3 sê hy vir ons, ek is eindelijk volmaak onder die wet, ek is opgelei so en so, ek is pure blood, die weet Benjamin, wat, ek kan nie precies die woorde onthou, maar punt is, hy is eindelijk a full-blooded Hebrew. Ok? Hy sê, hy is volmaak onder die wet, hy is een fariseer basis gewees, en hier is die punt, op die einde van die dag, as iemand weet hoe belangrijk het is om Jesus' naam dan recht te gebruik, sou dit wie wees? Paulus. Kyk wat doen Paulus in hoofdstuk 2, dis wat ek ons wil uitbring. Filippense 2 vers 9 tot 11 sê die volgende, therefore God has also highly exalted him and given him the name which is above every name. Nou dit praat juist hierso van die naam. Hallo?
Hoor julle? Dit praat juist van sy naam. Dit sê juist hierso, hy het 'n naam bo elke naam. Oké, okay, en dan gaan het aan hierso. Het sê hierso vers 10. That at the name of Jesus, every knee should bow, of those in heaven and those on earth, and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Weet julle wat? Daar staan nie, al, die hele brief staan hier al geskryf in Grieks, en dan staan Jesus' naam in die brief uitgespreek nie. Dis ook in Grieks. Yeah. So hoor my gegou. As Paulus juist praat oor die naam bo elke naam, en hy sê dat hierdie naam is meer lieflik as elke ander naam, sou jy dink dat hierdie man, wat amper drie kwart van die Nuwe Testament geskryf het, nie goed genoeg ingelig sou gewees het, om die sogenaamde regte naam van Jesus te gebruik in die konteks nie? Maar hy doen nie. Dis soos, ja, maar is Paulus. Nee, nee, gaan kyk Petrus se briewe. Weet julle, Petrus se briewe is ook nie geskryf in Hebreeus nie? Dis ook geskryf in Grieks? Weet jy dat Johannes, wat openbaring skryf, openbaring as hy geskryf in die Hebreeus nie? Inteendeel, Johannes se ander briewe, behalwe vir sy evangelie, is ook nie geskryf in die Hebreeus nie. Is ook geskryf in Grieks. En hulle allemaal gebruik Jesus se naam in die Grieks, nie in die Hebreeus nie. Wat beteken, die Nuwe Testamentiese model is, dit maak eintlik nie saak nie. Hoor gou hier, nou wil ek gou vir julle iets wys. Ek het gaan tel, so ek mag dalk so uitwees met so 1 of 2. Reg? Hoeveel keer word daar verwys na Jesus Christus in hierdie brief? Filippense, ek het gaan tel, 10 keer. Daar word 10 keer verwys na Jesus Christus, 10 keer verwys na Christus Jesus. Daar word na Jesus verwys, net as Jesus, in die Grieks natuurlik, 2 keer. Nou hoor gou hier. Daar word na Christus verwys, 17 keer. Hoeveel keer na Jesus? 2 keer. Daar word na hom verwys as Here. Nie as Here Jesus Christus nie, nie as Here Jesus nie, net Here, onafhanklik van die noem van selfs die Griekse naam van Jesus. Onafhanklik van het genoem. Raai hoeveel keer? 7 keer. Word hy net Here genoem. As Paulus hom net Here kon noem, onafhanklik van Here Jesus Christus, onafhanklik daarvan 7 keer dit kon noem. Wat sê dit vir jou? Dis okay. En so ek verstaan nie dat iemand 'n studie kan maak van hierdie en kan kom op die konklusie dat jy moet sê Yahshua HaMashiach nie. Want anders kan jy nie gered word nie. Die hele punt wat Paulus hier probeer maak, hy het die naam bo elke naam en selfs hierin praat hy nie van Yahshua HaMashiach nie. Hy praat net van Jesus in die Grieks. Ek dink ons is nodig om te verstaan dat die krag van 'n naam kom nie in die uitspraak van daardie naam nie. Dit gaan oor die draer van daardie naam. Het Jesus se naam betekenis? Verseker, dis hoekom God die Vader het so wou gehad het. Okay? Maar ek wil ons herinner aan iets wat en ek weet ek praat baie lank. Jo, ek het julle gesê, dis alles weer eens, dis net Pastor Willem se skuld hierdie. Maar in Handelinge 19 is die 7 seuns van Skefan. Ek dink ons het een van die vroeë weke het ons gesels daaroor vinnig, maar hoor gegaan. Hulle sê die volgende, hulle wil demone uitdryf. En dan sê hulle in die naam van Jesus wat Paulus preek, kom uit. En dan antwoord die demone om sê vir Jesus ken ons. Van Paulus weet ons, maar wie is jy? Hoor my, net omdat hulle die naam van Jesus gebruik het, dis nie 'n towerstafie gewees en nou gemaak het God hoor hulle gebed nie. Dit was nie 'n towerstafie gewees dat demone uitkom nie. Sien die krag van die naam wat jy proklameer, is daar na mate jy onderwerp is aan die naam wat jy bely. As jy nie onderwerp is nie, as jy nie onderwerp is aan sy heerskap, wat nou 7 keer genoem word in Filippense nie, as jy nie onderwerp is aan sy heerskappy nie, gaan die naam op jou lippe niks beteken nie, ek sê jou nou. Niks. En so jy kan, met respect, jy kan sê, Yahshua HaMashiach, maar as jy nie onderwerp is aan sy heerskappy in jou lewe nie, gaan daai naam vir jou niks beteken nie. Many will say to me, Lord, Lord, in that day. Het maak nie saak wat jy hom noem nie. Het gaan oor as jy onderwerp aan sy heerskappy in jou lewe. En so ek wil dit duidelik maak, ek lees hierdie gedagte in Filippense en ek besef, baie vinnig, Inteen, ek het gewonder met ek hierdie noem. Laaste ding wat ek sê, dan gaan ek regtig net oorgee aan hierdie twee, dan gaan hulle die hele aand verder praat. Maar in Openbaring 19 sê dit, dat Jesus het 'n naam wat net hy ken. Weet julle dit? Ok, hoekom moet ons hom nie dan daai naam noem nie? Is dit dan nie meer 'n meer special, meer heilig, meer geestelike naam nie? En toch word ons nie ingelaat op wat daai naam eens is nie.
sê dit uit 'n naam wat net hy ken. En so hoor my gou-gou vanaand, dit gaan nie daaroor nie, dit gaan oor is jy onderwerp aan die een wat gesterf het aan die kruis, wat opgerig is deur God die Gees, deur God die Vader op die derde dag. Glo in hom, is jou lewe onderwerp aan daai ene, want daar is net een soos hy. Daar is net een soos hy. En dis die groot vraag hier vanaand. Ek het nou genoeg gesê. Dankie pastoor Tarsius, dat is hy. Enige vrae? So, ons net basically bottom line is onthou wat die taal gebruik was in daardie tyd. Dis hoekom die Nuwe Testament in Grieks geskryf was, want die hooftaal van die wêreld oor daardie tyd was Grieks. As die Bybel vandag geskryf moes word, watse taal gaan dit geskryf word? In Engels, want dis die hooftaal van die wêreld. So, om langs oor die kort te maak, Jesus se naam in Hebreeus is Yahushua. Jesus se naam in Grieks is, yes, ek weet nie as hoe om dit uit te spreek nie, Isus, sweet. Dis Jesus se naam in Grieks. Dis die naam wat jy lees van in die Nuwe Testament. Jesus se naam in Portugees is Yeshua. Jesus se naam in Afrikaans is Jesus. Jesus se naam in Engels is Jesus. Dit hang af wat se taal jy praat, wat jy hom gaan noem. Het jy geweet my naam Jan in Engels is John? As jy het nie geweet het nie. Het jy geweet my naam in Italiaans is Giovanni? Genian, dis my naam in Italiaans. Maar ek vat nie offense as iemand my nou gaan dit noem nie. Dis my naam. Dis in 'n ander taal. So, dis presies wat Pastor Tarsius nou praat rondom waar die krag lê en wat die belangrikheid is en die betekenis van dit alles. So, rondom die hele Messianic Jew ding. Weet jy eintlik hoe belaglik is dit om die verklaring te maak dat jy 'n Messiaanse Jood is? Want eerstens, jy kan nie 'n Afrikaner wees as jy nie Afrikaner gebore word nie, weet jy dit? Jy kan nie 'n Duitser wees as jy nie 'n Duitser gebore was nie. Jy kan nie 'n Spanjaard wees as jy nie 'n Spanjaard gebore is nie. Jy kan nie 'n Portugees wees. Ek's baie jammer. Jy kan nie 'n Portugees wees as jy nie 'n Portugees gebore is nie. Jy kan nie 'n Jood wees as jy nie 'n Jood gebore is nie. Christus se kruis maak jou nie 'n Jood nie. Jy kan nie ewe skielik 'n Afrikaner word omdat jy nou in Jesus se kruis is nie. Dis jy bly die nasie wat jy is, die kultuur wat jy is, dit bly jy dra. Inteendeel, Jesus se hart is eintlik om 'n nuwe kultuur te skep, weet jy dit? Ja. Weet jy dat Jesus se hart nie is om te sê, okay, julle, joh, ek het eintlik 'n kultuur en ek het ongelooflik hard gewerk aan hierdie kultuur. Vir 4000 jaar het ek my eie volk gehad, hulle is die Jode of die Israeliete, en ek het my hele kultuur ingedruk binne in hulle in, so hele wêreld, julle moet nou soos hulle word. Ja. Hy kom actually en hy wil 'n nuwe kultuur vestig. Kom ek lees vir jou. Julle kyk my nou snaaks aan. Blie, sê op dit voordat ek het lees. Ek net sê, die woord waarvan ek net gesoek het, dit was vertaal na Grieks toe, die Hebreeuse naam vir Yahweh is Kyrios, is die woord. Kyrios, ja. So Galasiërs 3 vers 28. So kan ek net eerstens, julle weet wie die skrif ingegee, nê? Hallo? Wie die skrif ingegee? Die Heilige Gees het die skrif ingegee. 2 Timoteus 3 vers 16. Die volle skrif is ingegee geïnspireer deur die Heilige Gees. So wie die skrif ingegee? Die Heilige Gees. Die oomblik wanneer ek hierdie woorde lees, wie se woorde lees ek? Julle was die fout wat ons maak, is ons en ons as predikers doen dit ook. Paulus het die boek van Galasiërs geskryf. So die oomblik wanneer ons dit lees, ons sê ons Paulus het gesê. Nee, God het gesê. Ja, is goed. So hierdie is wat God sê. Okay? God sê in Galasiërs 3 vers 28, there is neither Jew nor Greek. O God, Messianic Jew, nou het jy 'n probleem, want die Bybel sê jy bestaan nie meer nie. There is neither Jew nor Greek. There is neither slave nor free. So is nie net, daar is nie meer 'n slaaf nie, almal is vry, daar is ook nie meer vry mense nie. Daar is nie meer slawe nie, daar is nie meer vry mense. There is neither slave nor free, there is neither male nor female. Jo, nou daai al daai mense in Amerika probleem wat hoeveel genders is daar nou al? For you are all one in Christ Jesus. You are all one
in Christ Jesus. Jesus kom hier en hier sy hart. Hy wil 'n nuwe kultuur skep. Wat 'n kultuur is dit? 'N koninkrykskultuur. Dis waar dit gaan. Wat het hy gepreek? Wat was sy boodskap? Koninkryk. Jesus wil 'n koninkrykskultuur skep. En is onmoontlik vir ons. Kom ons wees eerlik. Ons het dit al beleef reg oor ons denominasie, die Volle Evangelie Kerk. Ons het 11 nasionale tale. Julle weet dit, né? Oké, okay, so nou het ons 'n Afrikaanse Volle Evangelie Kerk met so 'n bietjie Engels in hier in Middelburg. Dan het ons in Groblersdal 'n Engelse Volle Evangelie Kerk. Het julle dit geweet? Oké. Okay. Dan het ons in Nelspruit 'n Zulu Volle Evangelie Kerk. So nou hou ons 3 kerke saam konferensie. Wat se taal gaan ons praat? Engels, hoekom? Want die Afrikaanse mense en die Zulu mense verstaan Engels. Oké. Okay. Wat se liedjies gaan ons sing? Weet julle hoe moeilik raak dit nou? Hoe gaan ons sing? Hoe gaan die styl wees van ons aanbidding? Hoe gaan die styl wees van ons prediking? Hoe gaan die diens lyk en die diensorde lyk? Weet jy dat ewe skielik jy 'n probleem het wanneer ons 3 verskillende kulture en elke kultuur wil volgens hulle kultuur bepaal hoe die diens gaan lyk? En dit is hoekom dit so belangrik is reg oor die wêreld is daar hoeveel verskillende tale, hoeveel verskillende kulture. Dis onmoontlik vir ons om eenheid te bereik soos wat Jesus grof wil hê ons moet eenheid bereik as ons alles in ons Afrikaanse kultuur wil laat gebeur. En die Engelse wil alles in hulle Engelse kultuur en die Zulu's almal in hulle Zulu kultuur en die Jode almal in hulle Joodse kultuur. Verstaan julle wat die probleem is? En nou kom Jesus en hy sê eintlik, kyk, hier's 'n nuwe kultuur, koninkryk. Dit is hoekom daar nie meer 'n Jood is of 'n Griek is nie. Dit is hoekom daar nie meer 'n slaaf is of 'n vry mens is nie. Ons is almal een binne in Christus, 'n nuwe kultuur. So eintlik wat besig is om te gebeur, sorry, nou praat ek lank. Eintlik wat besig is om te gebeur is mense is besig om te doen wat die Fariseërs en die Sadduseërs gedoen het in Jesus se tyd. Hulle is besig om dit wat nie sin te maak nie, te probeer sin maak deur sekere reëls en regulasies in te bring, sodat dit vir ons meer sin maak. Kom ek verduidelik. Die ortodokse Jode, nou, vandag se tyd, is daar 'n boek, 'n wettiese boek, wat jy noem die Talmud. Nou, hierdie Talmud is 'n opsomming van al die wette, 613 of 618, anyway, kan nie onthou nie, een van daai 2 getalle. Wette wat daar is in die Ou Testament, wat bestaan. Toe sê hulle, maar, okay, so die wet sê, op die Sabbatdag mag ons nie werk nie, maar ons weet nie wat ons werk nie. So, ons gaan dit moet kom definieer, sodat ons kan weet precies wat dit beteken. Toe kom skryf hulle die Talmud. En wat die Talmud toe nou gedoen het, is die Talmud het kom wette gee op die wette. Reels op die reels. Right? So toe kom hulle sê, ek het hierdie al gepreek, so julle behoor het al te kan onthou. Toe het hulle gekom en gesê, okay, as jy op die Sabbatdag mag jy nie 'n stoel skuif nie. Ja. Want as jy die stoel skuif, dan skuif jy die grond, wat beteken jy ploeg en jy mag nie ploeg nie. Ja. Ek is dood ernstig, dit staan in die boek. Ja, ja. Okay, julle ken die prentjie, ek gaan nou nie al die goed verduidelik wat in die Talmud is nie. Maar hierdie is presies wat besig is om te gebeur in vandagse kultuur. Is daar's eerstens nie verstaan rondom dit wat Jesus gesê het in Matteus 5, van dat hy die wet kom vervul het nie. Mense verstaan nie dit nie. Mense verstaan nie dat ons in 'n nuwe verbond is en wat die nuwe verbond is nie. Mense verstaan nie, het julle geweet ons is nog steeds onder 'n wet? Dis nou krap ek hulle koppe om. Het jy geweet ons is nou onder die wet van Christus? Volgens die woord van die Here. So is nog steeds onder 'n wet. Ons is onder 'n nuwe wet. En omdat ons onder die wet van Christus is en die mense nie 'n klou het wat dit beteken nie, kom hulle nou juis en hulle kom sit reëls op reëls en regulasies op regulasies, sodat ons sekere goeders kan doen en sekere goeders in ons geloof kan bysit, sodat ons meer heilig kan lyk. 'n Wower ervaring kan hê, 'n meer godsdienstige baadjie kan aantrek, die oomblik wanneer ons te doen het in onsself, Christene noem. En dis wat gebeur die oomblik wanneer die ouens hulle self messiaanse Jode noem. En luister, kan ek net vir hulle die volgende sê, sorry. Pastor Tertius weet, hy ken my. Ek raak eintlik baie passievol die oomblik wanneer ons oor hierdie gesels, want daar was 'n tyd gewees
wat ek rarig diep gaan krap het in hierdie goeders. Daar was 'n tyd gewees, vooral my vrou, waar ek amper so oortuig was rondom die messiaanse joodsheid, rondom hierdie hele lering, dat ek amper dit begin preek het, en in dit ingegaan het. Ek het ook 'n talit. Ek het rarig nou nog 'n talit, ek het hom nie verbrand of enig, hy is in my kas. Daar was 'n stadium gewees wat ek nie gebid het, as ek nie my talit opgehad het nie, want dis meer heilige ervaring. En kom ek sê vir jou die volgende, dat ek uit die skrif uit, ek het met hom gesit en gesels die eendag, uit die skrif uit het ek vir hom kom bewys, hoekom ek bid met 'n talit. Uit die skrif uit. En toe eendag, toe word ek wakker, en toe kry ek nie my talit nie. En toe dog ek nou, o God, nou kan ek nie bid nie. En toe voel ek hoe die Heilige Gees my in die voorkop slaan. Wees jy, oh, jy stupid. Ah, ook maar lekker stupid. Slim vang sy baas. En ewe skielik toe besef ek, joh, waarmee is ek besig? Heilige Gees, niemand, nie geen mens, geen lering, niemand, geen pastoor het my kom oortuig dat al die goeders wat ek geglo het verkeerd was. Nie. Geloof my, ek het my shofar geblaas, ou maat. Oeh, ou papa. Ek kon, het jylle geweet, daar was 4 verskillende blase, ek kon al 4 blase doen van die shofar. Al 4. Jenny, ek kon het goed doen. Het geklink of ek 'n trompet speel as ek die shofar blaas. Ek het net 1 blaas. die woevoe sê laai jyne. Sorry, anyway. Ek kon my shofar blaas. Ek het my talit gehad. Ek het, as ons nagmaal gedoen het, het ons die 4 bekers gehad op die nagmaaltafel. Ek het rarig diep in hierdie goed ingekrap, tot Heilige Gees my oë kom oopmaak het, oor die feit dat ek juist besig is om te doen wat die fariseers en die sadduseers doen, om goed te probeer bysit, so dat ek meer heilig voel die oomblik wanneer ek na Jesus kom. En dat Jesus net kan sien, is ek besig om rarig effort in te sit hier, Here. Ek is rarig besig om sekere goeders uit my eie uit te doen, om u te probeer impress, sien u dit raak? En hy sê, ja, ek sien dit raak, jy is stupid. Dit is wat hy vir my gesê het, hoor. So ek sien nie, as julle enig, ek sê dit nie, dit is wat Jesus vir my gesê het. Okay, kom, ek stop dalk net eerder, voordat ek... Ja. Ek wil net sê op dit, nee, ek onthou toe pas die hand hier hierdie season gegaan het. Ek onthou dit rarig duidelik. Ek het e-mails in my Gmail account, nog steeds, van wat hy vir my gestuur en sê vir my, lees hierdie, ek het navorsing. Julle, dan lees ek die eerste 3 sin en so soos, ek is te dom vir hierdie goed, rarig. Dit het vir my so gevoel. En toe voel ek, want onthou, hy het die Here omtrent 2 jaar langer as ek. So toes ek soos, Jesus, nee, ek gaan nooit opvang met dit nie. Ek is heeltemal te stupid vir dit. En ek het rarig net gelos, want ek het heeltemal te ongeestelik gevoel vir dit. En sien hoe die vyand my laat voel. In die proces, en hoor my, sy hart was so mooi in sy pursuit, en dit is wat die vyand ons vang, partykeer is jy so opreg in jou desire vir Jesus, en hy sal dit teen jou gebruik, die vyand is baie slinks, hy sal jou opregtheid vir Jesus, sal hy teen jou gebruik, en hy sal inkom met die halve waarheid. Pastor Willem. So, ja, ek denk, rondom al hierdie goed, is, terwyl Pastor Tarsus nou net praat oor, die feit dat ons opreg is, soveel keer, denk ek die Here, soos admire, as ek daai woord kan gebruik, die feit dat ons harte gerig is op hom, maar, ja, die, soveel keer kom ons op 'n plek, wat ons dit 'n reel maak, 'n plek wat ons soos, okay, maar as hierdie ding nou nie plek is nie, as hierdie nou nie deel is van ons groove nie, dan, begin ons, okay, maar nou ervaar ek nie die Here nie. Nou skielik is Jesus nie meer nie. Nou skielik, hou hierdie wat nou weg is, Jesus weg. En ek denk, terwyl Pastor Janle praat, is ek so bewus van die feit dat, wel vir my, dat het so belangrik is, dat ons kyk wat die funksie van die wet is. En wat doen die wet? Want as ons kyk na die Ou Testament, wel meeste gesprekke wat ek het, verwys na die 10 gebooie, en die 4de een, dat die jou Sabbat moet onderhou, en dan, wel, basically na alles, maar die hoof een waantoe hulle verwys is, dat jy die Sabbat moet onderhou. En in dit, terwyl ek deur die 10 gebooie lees, en bietjie gaan oplees oor dit, besef ek, dat
nergens in die 10 gebooie of zelfs in die wet, die 613 wette, wat in die Oude Testament vir ons gegee is, lees ons dat die wet se doel is om ons te regverdig nie. Dat die wet ons op 'n plek wil bring wat ons regverdig voor God staan nie. Want eerstens, die wet kom op 'n plek wat hy ons aankla. Soos, hy kom sê vir jou, jy moet hierdie doen. Al 10 gebooie, doen hierdie. En die oomblik wanneer jy dit nie doen nie, dan word jy aangekla. So hy kom op 'n plek wat hy vir ons sê dat ons word aangekla wanneer, of nie, hy vir ons sê nie, dat die wet kom op 'n plek wat dit ons aankla wanneer ons die reëls oortree. Tweedens is, dit straf ons, want dit, daar's 'n consequence vir dit wat ons oortree. Elke wet wat daar is, okay, maar hierdie gaan met jou gebeur. Jy moet hierdie doen, maar dis onmoontlik vir ons om al daai wette, wel selfs as jy kyk in die Nuwe Testament, kom skryf 'n klomp keer Paulus en die skrywers dat as jy een wet oortree het, het jy almal oortree. Ek dink Jakobus skryf dit in hoofstuk 2 vers 10 ook. As jy een wet oortree het, het jy almal oortree. En wat het onmoontlik maak vir ons om selfs een te oortree. Ek hou van hoe Doc Lemmer het stel, hy lees deur die 10 gebooie en by die 9de gebod kom hy wat hy sê, jy mag nie lieg nie, jy mag nie jok nie. En hy vra dat die persoon wat nog nooit gejok het nie, sal opstaan asseblief. Want die realiteit is, nog nie een van ons was ooit op daai plek nie. Ons is op daai plek wat het, ek wil amper sê, een natuur is vir ons om nie die waarheid te praat nie. En in dit besef ek maar oops, daar is moeilikheid vir ons. En dan ook die derde punt, so daar's 3 funksies, ek het nou die eerste een gemis, ek het dit omgeruil. So die heel eerste punt, Romeine 3 vers 20 kom, skryf Paulus vir ons dat die eerste funksie van die wet is, om ons te wys wat sonde is. Ok, dit skep vir ons, ok, hierso is die grens, ons mag nie buiten hierdie grens gaan nie. En as jy buiten dit gaan, is dit sonde. Dan die tweede een, om het te oorkommunikeer, kom die oomblik wanneer jy buiten daai grens gaan, kom spreek het jou aan. Kyk na ons persoonlike wet ook, soos ons mag nie oor 'n rooi lig ry nie. Die oomblik wanneer jy oor die rooi lig ry en jy word afgetrek, jy is skuldig. Niks wat jy doen, gaan jy onskuldig verklaar nie. So, jy word skuldig verklaar, want dis wat die wet sê. As jy oor die rooi lig ry, gaan jy hierdie konsekwensies dra. En dan derdens, die uiteinde daarvan is om jou te straf. So, rondom hierdie funksies, besef ek net, as ons onsself totaal en al net koppel onder die wet, is ons so 'n bietjie geskroef. Want, ja, dis onmoontlik vir ons om, wel, ek wil amper sê, meeste van die wette na te kom, in plaas van nou nog, allemaal ook nog. Ja, so, ek net gegooi hier so, ja, ek hou Paulus skryf in Galasiërs 2 vers 21, wat ek, en ek het dit in 'n klomp dele gelees, maar ek onthou nou nie die adressies nie, maar ek weet, hy skryf het 'n paar keer, dat die oomblik wanneer die wet ons geregtig kan maak, het Christus te vergeefs gesterf. Yes. Die oomblik wanneer ons op 'n plek is, wat ons kan sê, okay, maar ek jaag die wet na, want hierdie, ek het nou my sabbat, ek het nou die sabbat gehou. My sabbat vier ek nou Saterdag, verstaan. Dis nou die dag wanneer ek nou rus, dit, ek is streng daarop. Maar meantime mis ek die ander, kom ons vat net die 10 gebooie, meantime mis ek die ander 9 gebooie. Ek so gefokus op die wet, dat ek totaal en al vergeet van God. Dat ek nie op 'n plek is, dat ek die eerste gebod nakom, wat jy met die Here jou God lief hê nie. En die oomblik wanneer die wet ons kan regverdig voor God, yes, dan is dit 'n klap in Jesus se gesig. Ek dink Pastor Johan het ook gesê, met een van sy preke, wat ek nooit wil wees op 'n plek, wat ek dit teruggooi in Jesus se gesig, en soos, yes, Jesus, maar dit was nie nodig, dat jy eintlik vir my kon sterf nie. Ek kon dit vir myself doen. Ek kon dit self reg kry. Jy het net te vinnig ingespring. Ja, ek dink ons mis die merk wanneer ons dit doen. Ja, dit is so goed. Jy weet, Paulus vra juist die vraag, hoekom die wet? Waarvoor was die wet? Dit in Galasiërs vra hy, so what purpose does the law have? By Engels, mense. What is the purpose then of the law? Okay? Hy sê in Galasiërs 3 vers 19, sê, what purpose then does the law serve? Hoor wat sê hy? Hoekom was daar 'n wet? Hoor wat sê hy? It was added because of our transgressions. Till the seed should come to whom promise was made. And it was appointed through angels by the hand of a mediator. Hoor gou hierso. Paulus sê in Romeine, sê hy, for I would not have known sin if it was not for the law. Met ander woorde, jy sal, hierdie is die deel van die wet, okay? Jy sal nie weet wat verkeerd is, as iemand nie vir jou sê, moenie dit doen nie.
dan gaan jy nie weet wat verkeerd is nie. So hierdie is wat die wet kom doen het. Die wet het eintlik vir ons kom wys hoe ver val ons kort. Die wet het eintlik vir ons kom wys ons het 'n redder nodig. Dis die hele rede van die wet. Is die wet het vir ons kom wys ek kan hierdie uit my eie doen nie. Ek gaan die heeltyd kort val. Daar is nie 'n manier wat ek myself aan 613 wette kan volhou nie. Ek het 'n redder nodig. Dit is hoekom die wet daar is. Dis hoekom Paulus skryf in Galasiërs. Hy sê hier the law is our tutor. Weet julle in die Grieks praat hy daarvan headmaster, skoolhoof. Die wet is ons skoolhoof. Hoor gou, kom ek lees vir jou. Sê vers 24 sê therefore the law was our tutor. Die Grieks daar skoolhoof is crazy. To bring us to Christ. That we might be justified by faith. Wat is die doel van die wet? Die doel van die wet is om jou by Jesus uit te kry. Dis die doel van die wet. Dat jy so besef, jo, ek is 'n sondaar. Jo, ek val ver kort. Jo, ek gaan hierdie goed nooit kan doen nie. Wow, is dit die standaard? Here, ek het 'n redder nodig. Dit is hoekom die wet gestuur is. Ek hou daarvan om dit so te verduidelik. In die oggend as jy wakker word, dan het jy jou eie ritueel. Ek gaan nou nie in my routines ingaan nie. Maar kom 'n stadium in die oggend wat jy voor 'n spieël staan. Is daar enige een van julle wat in die oggend nie voor 'n spieël staan nie? Dan het jy baie confidence in jouself as jy voor 'n spieël staan. Jy kyk daarom ten minste of jy slaap in jou oë het. Jy kyk daarom ten minste hoe jou hare lyk. Jy borsel daarom jou tande. Gewoonlik daar waar jou tande borsel is daar 'n spieël. Nou staan jy in die oggend op, jy kyk vir hierdie spieël en die oomblik wanneer jy vir hierdie spieël kyk, sien jy, o God, my hare is deurmekaar. Ek moet iets doen daaraan. Gou, hier is my vraag. Die spieël het vir jou gewys jou hare is deurmekaar. Maar is die spieël die oplossing vir jou hare wat deurmekaar is? Nee. Wat is die oplossing? 'N Kam. 'N Borsel. Die borsel gaan maak dat jou hare weer mooi lyk. In my geval moet jy eers jou hare pap nat maak en afdroog en dan borsel. Anders help dit nie. Maar die borsel is die oplossing. So hier is die ding, die wet is die spieël. Die oomblik wanneer jy na die wet kyk, dan sien jy, joh, hier is 'n probleem. Die kruis is die genade, die oplossing, die borsel. Om vir ons te sê, so okay, hier is die oplossing. En dis die hele idee rondom wet en genade. En hoor nou wat gebeur. Die oomblik wanneer ek op 'n plek is waar ek sekere wettiese goed weer wil inbring, dan sê dit eintlik vir jou die kruis is nie genoeg nie. Dis eintlik wat jy sê. Jy sê dat dit wat Jesus aan die kruis gedoen het vir jou nie genoeg was vir jou nie. So jy moet sekere wettiese goeders weer terugbring. Paulus praat hier in Galasiërs en hy vat eintlik die gemeente aan. Het jy al gehoor wat sê? Hy sê who has bewitched you, O foolish Galatians? Yes. So hy sê twee goed, hy sê eerstens het iemand jou getoer en tweedens is julle foolish. Hy sê for you ran well, so hulle het goed gehardloop, hulle het genade verstaan. Maar toe het iemand gekom en met hulle gepraat oor die feit dat hulle sekere wette nog moet onderhou en sekere wettiese dade nog steeds moet doen. En dan kom Paulus en hy skryf, who has bewitched you? Wie het gekom met witchcraft na jou toe? So, dis 'n groot aantuiging om te maak, dat as iemand met hierdie gesindheid na jou toe kom, om vir jou sekere wette af te dwing op jou, dat dit eintlik uit witchcraft uitgebore word. Dis weird. So, dis 'n harde, harde gedagte. Pastor Terse sit al op die punt van sy stoel, soos hy kan nie wag om iets te sê nie. Ja, ek wil die duivel piets. Gaan my boeta. Nee, ek luister. Luister vir jou. Ek sal daar gaan. Nee, ek luister aardig vir hom, moet ek iets sê. Ek dink, wat vir my so profound is van wat Pastor Jan nou net deel, is dat die ekwivalent is, en ek verstaan my prentjie is bietjie anders, maar dit bring kom op dieselfde punt net af, jy weet, is, ek sien dit nou weer soos, daar's, as jy wil Durban toe ry, daar's 'n klomp signboards langs die pad, wat vir jou wys, dis hoe jy by Durban kom. Reg? En waarvoor gaan jy Durban toe? Jy gaan Durban toe om te wat? Om te gaan swem in die see. Oké, okay, nee, nie vir enig van die ander goed wat jy nou gesê het nie, dis om te swem in die see. Okay, right? Gaan Kaap toe om te gaan. Ja, gaan Kaap toe om te rus. Nee, rus nie in Durban, nie swem by Durban. So die punt is, die bord se punt is om jou te lei Durban toe.
die wet, in die selige gedeelte wat Pastor Jan van gepraat, Galasiërs 3 van vers 19 tot en met vers 25 toe, praat juist daarvan. Dit verduidelik vir ons, hoekom is die wet gegee? Reg? So die punt van die boord was om jou te kry in Durban, waar jy kan swem. Okay? So hier is die punt. Dit help vir jy kom terug, jy kom in Durban, en dan sê Durban vir jou, okay, welkom, kyk na die boord. Reg? Jy kan nie swem op die boord nie. Dit maak nie in sin nie. Die punt van die boord was om jou te laat swem in die see in Durban. Die ekwivalent van wat Paas die aangesê het, is soos, okay, dis so goed soos jy vat, jy sien jouself in die spiel, jy sien nie die mekaar hare, en dan druk jy jou kop teen die spiel en vryf hom, want nou met die boord, of die spiel moet jou reg maak. Dis sinneloos. Jy het nodig om te verstaan waarvoor is dit gegee, en as jy probeer om geregtig te word deur die wet, is jy besig om die wet te probeer gebruik vir iets waarvoor het nooit gegee is nie. Dit het nie die vermoë om dit te doen nie, dit is daar om te ontbloot, en hoor my mooi, party ons kyk na Jesus en dink, Jesus was 'n grace preacher. Julle, Jesus was die wet op steroids. Okay, kyk gou. Hy sê, die wet sê, jy mag nie jou buurman se vrou wil like begeer nie. Reg, jy mag nie. Jesus sê, as jy net na gekyk het met 'n begeer in jou hart, dan jy het klaar die act gedoen. Jy het klaar reg mee gepreek. Hoor my gou. So Jesus maak level dit op. Hy vat het verder. En die rede hoekom hy dit doen, is om te ontbloot, en miskien moet ek het ook so sê, wie het ooit by oma gaan kuier, toe jy kind was, dalk is jy nog jonk, en jy gaan kuier by oma, dan sê oma, luister, ek het koekies gebak, maar dit is nie vir nou nie, dit is vir later, jy los die koekies, as oma met die kombuis uitloop, wat is die eerste ding wat jy doen? Jy kyk vir die koekies, reg? Die opdrag, het die begeerlikheid van jou hart, net ontbloot en wakker gemaak. Dit was daar, en dis wat die wet ook doen. Jy al gesien hoe hard probeer jou, jy wil net, jy kyk, dis wat die Bybel sê, ek moet nie dit doen nie. Ek gaan nie dit doen nie, en as jy weer sien, dan jy dit gedoen. Dis wat die wet doen. Daar is niks fout met die wet nie. Jy moet net verstaan, waarvoor is die wet gegee. En solank as dat jy probeer om die wet te gebruik vir goed, waarvoor het nie bedoel was nie, gaan het effect op jou lewe wat het nooit moet heen nie. En jy word een slaaf van die wet, waar jy van stel was om vry te gewees het. Hoor my gegaan het, ek het al baie gesê, ek het al hierso gesê, ek denk een van ons vroeger sessies ook, maar gaan kyk wat sê dit in Exodus 20, net voor God, die 10 gebooies gee, hy sê die volgende, hy sê, I am the Lord your God, that brought you out of Egypt, out of the house of bondage. Gaan lees dit, dit is vers 1 of 2, sê hy dit, miskien vers 1 en 2. Die punt, hy sê dit daar. Hy sê, I am the Lord your God that brought you out of Egypt, out of the house of bondage. En dan gee die 10 gebooie, wat beteken, die gebooie was nie veronderstel om jou in ballingskap te sit nie, jou slaaf te maak nie. Dit was nie die punt daarvan nie, maar wanneer jy probeer om jou geregtigheid te wen deur die wet, maak jy jouself 'n slaaf aan die wet. En dan probeer jy die wet gebruik waarvoor God het nooit intended nie. Die punt daarvan, en wat hy sê hier so in Galasiërs 3, vers 19 af, is juist dit, om jy by Jesus uit te kry. Dis hoekom hy dit gegee het. Kan ek jou vinnige vraag vra? Do you have any need vir die rigtingaanwysing, vir die boord, wat jou wys hoe ver is Durban as jy in Durban is? Het jy dit nodig? Nee, hy het sy doel gedien. En daarom sê hy, that you are dead to the law. Jy is dood vir sonde en jy is dood vir die wet. En daarom dan, en ek wil uiteindelik so sê, dan is jy nie meer onder die wet nie. As die wet sy rol vervul het, as jy by Jesus gekry het, dan is jy nie meer onder die wet nie. Maar solank as wat dit nie so is nie, dan kan jy eintlik nie regtig dit sê nie. As jy regtig wil tegnies wees, dan kan jy dit nie sê nie. As jy nie vry is daarvan nie, dan het jy nog nie by Jesus uitgekom nie. En dan het die boord nog elke ding om twee om jou te wys. As hy sy rol vervul het, is jy klaar met hom. So goue vraagie. Daar's in die Bybel 7 feeste. Daar's mense wat sê dat ons hierdie 7 feeste moet onderhou. Okay? So hoekom onderhou ons nie die feeste nie? Moet ek nou vragtig wees. Okay. Ek praat nou so lank, ek gee nie om nie, ek sal dit doen. Okay, so wil jy asseblief antwoord jou eie vraag. Nee, go. Ek sal.
ek sal het antwoord, maar okay. Gaan maar. Ek wou eigenlijk gehad het, was er wat is dit ons. Ek ook. Dus ek om dadelijk getagger. So, hoor gauw, ek wil amper hierdie link met die vorige stelling wat ek gemaakt het recht in die begin. Ek het nie een noodwendige probleem, ek gaan eerlijk wees, ek persoonlijk het nie een groot probleem daarmee as iemand sê, jylle weet, hulle wil specifieke maaltijd vier, soos dat, weet, die Bijbelse feeste dit sê, of die specifieke feeste vier, of so, ek het nie een groot probleem daarmee, ek het een probleem met die motivering daarvan. Hoekom wil jy dit doen? Dit is my groot vraag, ek het nie, hoor my, as jy wil Yahshua HaMashiach, en as jy wil, jy weet, die specifieke feeste vier, jy weet, en ek het nie groep, maar wat is die motivering van jou hart? Want ek denk, baie keer is die begeerte daar om die wet te onderhou, aan die een kant, maar die ander ding, wat ek so achterkom by baie christene, oor hoekom hulle dit wil onderhou, is dat dit laat hulle heilig voel. Dit laat hulle voel, hulle is besig om geestelik te wees. En die grap van die saak is dat dis 'n skaduwee van geestelike realiteite. Dis eintlik super vleeslik as jy regtig ernstig daar wil wees. Daar's en dis juist wat het sê in Kolossense. As jy Kolossense gaan lees, dan verstaan jy en jy lees daar hoe Paulus hulle sê, luister, moenie dat enigiemand julle oordeel oor die feeste wat julle hou, die heilige dae wat julle onderhou of enige van daai goed nie. En ek gaan dit nou vir julle lees, maar die punt is ek vra altyd die vraag, wat is die motivering van jou hart? As jy dit wil doen, doen dit. Omdat jy dink, weet jy wat? Ek sien iets van Jesus hierin, want dis wat die punt is eintlik. Dis skadies van wat Jesus kon vervul het. Kom en vraag wat die vraag, miskien moet ek die vraag vraag. Ek gaan dit vir Pastor Willem en vir Pastor Jan vraag. Julle al twee is getrouwd. Reg? Okay? Julle, hulle het ja gesê, net so terloops. Mariska, hy het ja gesê. Andrea, hy het ja gesê. Okay, die antwoord was ja. So, hulle is getrouwd. Reg? Okay? Het julle al ooit jou ander helft is skadie weer gesien? Ek is seker julle het al. Reg? Is julle verlief op die skadie weer? Okay, die antwoord net vir julle twee is nee. Hulle het gesê nee. Reg? As hulle gesê het ja? Okay, maar hulle het nie. Hulle het gesê nee. Het enige een van julle begeerd om 'n verhouding te hê met die skadie weer van jou beminde? Like, dis stupid. Yes, die skadie weer is sexy, jou, like, kyk die kuit op, die skadie weer. I mean, dit maak nie in sin nie. Hoor gegou, ek weet, dit is snaaks, maar dit is die punt, dit is hoe snaaks dit vir my is. Hoekom sal jy verhouding wil hê met die skadie weer? Want dit sê, dit is die skadie weer. Die feeste is 'n skadie weer. En ons kan praat oor die vervulling van die feeste, en dat die meeste van hulle is reeds vervul in Jesus, maar die punt is op die einde van die dag, dit is 'n skaduwee, en jy het die een, letterlik, die gees van God, wat Jesus sy fisiese lichaam opgewek het uit die dode. En volgens Romeine 8, he will quicken your mortal body, wat beteken sy teenwoordigheid in jou lewe, het 'n tangible effect op jou fisiese lichaam. Nou wil jy 'n verhouding hê met 'n skaduwee, van die een wat binnen in jou woon. I mean, dis sinneloos. Dit maak nie in sin nie. Ek verstaan nie wie sal soveel leef nie. En ons ding, en ek sien hoe mense geestelik voel, wanneer hulle sekere feeste onderhou, wanneer hulle sekere maaltye geniet, hulle voel so geestelik. En of jy sê, dis nie geestelik nie. Dis alles behalwe geestelik. Dis precies die teenoorgestelde. Dit het niks geloof nodig nie. Sorry. So. And we only please God by faith, Hebreus 11 vers 6. En so, miskien moet ek hierdie net vir julle lees. Hy sê hier so, vers 16, Kolossense 2 vers 16. Intendo, miskien moet ek hierdie vir julle, ek gaan ook hier twee verse voor dit ook lees. Hoor wat noem hy net voor dat hy hierdie sê, dit is my nogal telling, hoor. Hoor hier so, hy sê, having wiped out the handwriting of requirements that was against us. Dat was goed wat teen ons was, vereistes, which was contrary to us, met antwoord, die goed wat vir ons vereist was, kon ons nie gedoen het nie, niemand. Ga lees bykie Romeine 3, hoe lyk jy buiten Jesus? As jy wil weet hoe lyk jy buiten Jesus, gelees Romeine 3. Okay, dit maak jou baie vinnig humble, baie vinnig. See, not one is seeking God, not one is righteous,
Okay, maar het gaat in elk geval, het sê so, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Met andere woorden, elke vereiste wat tegen jou was, is aan die kruis van Jesus vastgenomen. En hoor, wat is die effect daarvan? Having disarmed principalities and powers, he made a public spectacle of them, triumphing over them in it. So, as gevolg van dit, so, let no one judge you in food or in drink, or regarding a festival, or a new moon, or Sabbaths, which are a shadow of things to come. Dis die skaduwee weer. Ooh, ek is lief vir die skaduwee weer. Pastoor, het laat my so heilig voel as ek die skaduwee. Ooh, en dat die Bybel sê, ons sê ons gaan in sy skaduwee weer dwel, nee, Psalm 91, ken jy Psalm 91, pastoor? Nee? Ken jy nie daai nie? Luister. Luister, oor gou mooi wat ek vir jou sê. The one that overshadowed you in Psalm 91 now lives inside of you. In the new covenant. Ek is nie teen Psalm 91 nie, maar besef jy, die een wat jou oorskadu het, in die Ou Testament, leef nou binnen in jou, onder die nieuwe verbond. Ek wil hom liewers binnen my hê. As net oor my. Ek gaan afrond, laaste vers. Let no one cheat you of your reward, taking delight in false humility and worship of angels, intruding into those things that which he has not seen, vainly puffed up by his fleshly mind. Dan noem hy dit ook fleshly. But sorry, kan ek die skrifgedeelte wat jy nou gelees, net in die Afrikaans vir hulle lees? Ja, want die mense verstaan nie Engels nie. Hoor gaan wat is die Afrikaanse vertaling? Want net so dat jy het sien, van Kolossense 2 vers 16, in die Afrikaanse vertaling. Daarom, moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet en drink nie. Of dat julle die jaarlikse feeste, of die nuwe maansfees, of die Sabbatdag moet vier nie. So, hoekom onderhou ons nie die feeste nie? Want die Bybel sê ons moet nie. So duidelik soos dit. Hoor wat sê hy hier so in vers 23. Sê hy, hierdie leerstellings het wel een skyn van wysheid. Met hulle selfgemaakte godsdienst. Selfgemaakte godsdienst. Danige nederigheid en streng beheersing van die lichaam. Maar dit het geen waarde vir die beteeling, mense, van die sondige drifte nie. Geen waarde nie. So jy kan het doen, maar moet nie denk dat het waarde by jou bijvoeg, of by jou geestelike lewe bijvoeg, of enigszins jou verhouding by die Here, dat al waarde bijvoeg, die oomblik wanneer jy die feeste onderhou. Kom ons gesels, sorry, wil jy iets sê oor die feeste? Deze, by the way, Pastor Tarsus het so vannacht gesels oor die feit dat daar is van die feeste wat tot in vervulling gekom het, en daar is van die feeste wat nie tot in vervulling gekom het. En daar is 7 feeste, al 7 feeste, daar is 6 van hulle wat klaar hulle vervulling in Christus gevind het, daar is 1 feest wat nog nie sy vervulling gekry het nie, en dit is the Feast of Trumpets, wat geblaas word die oomblik wanneer die aartsengel die trompet blaas en Jesus Christus kom terug. Okay, so al die feeste is eintlik beelde gewees van dit wat fisies gaan gebeur. Net so by the way. Dan, kom ons gesels oor die Sabbat. Okay, want... Ek dink jy het. Ek het, nou net. Die skrif het gesê, okay, maar kom ek sê ook net die volgende. Want die oomblik wanneer mens gesels oor die Sabbat, dan sien een mens letterlijk dat daar's extremiste aan albei kante. Ja. Jy kry extremiste aan die kant van, jy moet die Sabbatdag onderhou, en as jy dit nie doen nie, is dit sonde, en dit is hoe dit lyk, en ons kry soeke kerke ook, een van die kerke is hier af in die straat. Mag ek nie dit sê nie? Geen name nie, maar hulle is hier af in die straat, reg oorkant ook, okay. Dit kan enig iemand wees. Is net een grapje hoor, maar hulle is nee. Jy kry ons wat radig extremisties is oor hierdie ding, aan die kant, die geestelike kant. Dan kry jy ons wat aan die ander kant ook ongelooflik extremisties is. Okay, rondom die feit dat, dis nie nodig om te rus nie. En dis nie nodig om op een plek te wees waar jy jouself verfris nie. Want Jesus is jou verfrissing. Jesus is jou rus. So jy kry die extremiste aan albei kante. Kan ek gaan vir julle die volgende sê? Pastor Tarsus het nou gepraat van die 10 gebooie in Exodus 20. Het julle geweet, ons as pastore, as ons 9
van die 10 gebooie breek as pastore, dan word ons gefeier. Kom ek gee 'n voorbeeld. As ek moord pleeg, dink julle ek kan nog 'n pastoor wees? Gaan die kerk my fire? Yep. Dit was amper awkward. Ek sou nie. As ek egbreek pleeg, dink julle ek gaan gefire word? Ja. As ek 'n ander god begin dien, dink julle ek gaan as ek 'n afgod maak van iets, dink julle ek gaan gefire? Ja. Okay, so as ek al daai goeders doen, gaan ek gefire word. Jy weet as ek nie rus nie, worry die mense nie. Inteendeel, gee hulle vir my hande klap, omdat jy, pastoor, jy werk so hard. Jo, well done. Woehoe, ons applaud jou. Jy breek die 10de, die 9de, die 6de gebod. 6de, wanneer is dit? Anyway, jy breek daai gebod van die Sabbat, maar ons applaud jou vir dit. Well done. Maar moenie die ander breek nie. Maar die ander breek gaan ons vir jou fire. Kan ek die volgende sê, behalwe vir hierdie gedeelte wat ons nou in Kolossense 2 vers 16 gelees het, wat sê ons moet nie in die sabbats rus, jy weet daai hele ding. Ek dink julle verstaan, die skrywer van die Hebreërs kom so mooi en hy verduidelik vir ons presies wat die sabbat nou is en hoe dit nou werk en verduidelik vir ons so mooi dat Jesus ons sabbats rus is. Wie van julle weet dat jy nooit rus gaan hê as jy nie Jesus in jou lewe het nie? Gaan jy nooit rus. Ek wil vir jou sê, jy kan op vakansie gaan en jy gaan dink jy gaan rus en jy kan terugkom en jy kan nog steeds moeg wees. Want die ware rus gaan oor 'n geestelike rus. As jy geestelike wroeging binne in jou het, gaan jy stoei en jy kan gaan rus en jy kan vir 'n maand slaap. Jy kan selfs 'n slaappil drink vir 'n maand en jy kan vir 'n maand slaap. As jy wakker word, gaan jy nog steeds stoei en nog steeds voel, joh, jy het nie rus nie, jy het nie vrede nie. Jesus is ons sabbatsrus. Okay? Dis hoekom ons nie die sabbatdag vier nie. Maar dit is so belangrik vir elke een van ons. Het God nodig om te rus? Nee, hoekom het hy gerus dan? In Genesis, toe hy die hele aarde geskaap het, hoekom het hy op die 7de dag gerus? As hy nie nodig, hy het nie nodig om te rus nie, hy is God. Hoekom het hy gerus? Het jy geweet, Adam en Eva is op die 6de dag gemaak. Wat het hulle gedoen op die heel eerste dag wat hulle gelewe het? Gerus. Mense. Hey Adam, ek het jou gemaak. Okay, rus. Geniet net die lewe. Geniet my. Soveel rus. Hoekom is daar vandag in ons harte so gejaagdheid om besig te wees en iets te doen en iets te accomplish en die hele tyd goedjies af te merk? Dis nie deel van ons design nie. Dis nie hoe God ons gemaak het nie. Jou eerste roeping en identiteit is rus. God het gerus want hy wou daai dag saam met Adam en Eva tyd spandeer. God het gerus want hy wou vir hulle wys wat rus is. Hy wou voorbeeld wees vir hulle. Dis hoekom God gerus het in daai dag. Dis belangrik vir ons nou nog om te rus. Jy as mens, jou liggaam gaan doen 'n studie, kan dit nie hanteer as jy konstant besig is nie. Jy kan nie, dis fisies onmoontlik. Ek bedoel letterlik fisies, wetenskaplik onmoontlik vir jou liggaam om konstant besig te wees 24/7. Jy kan nie. Jy het nodig om te rus. So dis nodig vir jou om te rus. Aan die een kant. So dis nodig vir ons om 'n balans te kry. Dit help nie jy is ekstremisties aan die een kant of heeltemal teen dit, maar jy is ekstremisties na die ander kant toe nie. Jy moet rus. Dit is so belangrik. Pastor Willem wil net ietsie sê, miskien nie kans nie. Ek het nou iets gehoor, maar nou het ek vergeet. Ek het nou iets gelees. Ja, terwyl Pastor praat, dink ek so aan Jesus se voorbeeld wat hy stel. Vooral rondom die feit dat ons kan nie rus as Jesus nie in ons is nie. Maar ek het al soveel keer gewonder hoe Jesus nooit moeg geword nie. Soos hy het heeldag bedien, dan het hy die disippels gestuur en dan het hy gaan bid. Vir my is dit nogal harde werk om soos deernag te bid. Ek moet regtig wrestle. En dan Jesus het aangegaan. Soos hy dan op die water gestap na die disippels toe. Hy het hulle daar ontmoet en en dit besef ek net die mooi voorbeeld wat Jesus vir ons stel, die feit dat waar hy het gerus, maar hy het gaan rus in die Vader. Hy het gaan rus in die tyd wat hy saam met Jesus spandeer het. Ag, hy is Jesus. Saam met die Vader gaan spandeer het. Die tyd wat hy intimate was met sy Vader, met die koning, ja. So dit is my ek love die feit nou dat ek daaraan dink, soos dat hy vir ons daai voorbeeld kom stel in wanneer om te rus.
Maar hy het elke aand, elke oggend, aand tot oggend, het hy gaan rus in Jesus. Ach, in die Vader. Hy is Jesus. Ek dink is so mooi, julle weet. Ek dink om te verstaan wat rus vir jou doen. Nie net fysisk en emotioneel nie, nee, maar wat het in jou hart doen. Want as jy nooit wil rus nie, hoor my gegaan. Jy ontwikkel baie van 'n Messias kompleks. Dat ek is die oplossing vir elke situasie. En as ek nie daar is nie, val goed uit mekaar het. En as ek nie die ding dryf nie, dan gaan het nie gebeur nie. Dis prideful, julle. En ek dink, Jesus bou die ritme, en God wil hê die ritme met ons lewens wees, so dat ons leer wat het is, om sekere dinge net te kan laat gaan. Ja, ons het nodig fysies, ja, ons het nodig emotioneel, ja, ons het nodig geestelik, en iewers tussen al die dinge, ek dink is wat gebeur met jou hart in die proces, as jy nooit rus nie. Jy dink alles is afhankelijk van jou, en niks gaan gebeur as jy nie, en miskien is dit so, maar miskien het jy nodig om te leer, dat het oké is, as dit nie gebeur dan nie. Iewers het ons nodig om te verstaan, wat vir my hart word, wanneer God vraag, ek moet sekere goeders doen. Dis nie net dat daar een spesifieke benefit is nie, alhoewel dit so is, maar wat word van my hart, en wat, as die nie in check bly nie, gaan die pride wat in die area ontwikkel, oorspoel na elke ander area van my leven toe. Iewers moet ons leer, wat het is, om net te sê, en ek dink, dis wat vir my so mooi is, jy weet, uit al die gebooie uit, wat gegee word, in die Nuwe Testament, word al net een, van ons nie weer een opdragbasis gegee, een herhaling daarvan gegee, dat ons dit moet volhou en volbring nie, en dis die Sabbat. Weet julle dit? Dis die enigste een, uit die 10 gebooie uit, waar nie uitdrukkelike opdrag is, ons moet doen nie. En hoor my, dis nie dat ons nie moet rus nie. Dis weer eens, soos op ons die Jan gesê, die Sabbat van sy vervulling in Jesus, en die feit dat ons rus in hom. En ek wil vir jou sê vandag, dat as jy die wet gaan probeer onderhou, hier is die ironie van die saak. Hier is die ironie. As jy die 10 gebooie gaan probeer onderhou, gaan jy selfs op die Sabbat bezig wees, om die wet te probeer onderhou. Jy gaan wees om te werk. Dis die ironie daarvan. Wanneer jy so hard probeer, en jy gaan dink, my redding is afhankelijk van my, of een ander area in jou leven is so afhankelijk van my, en as ek dit nie doen nie, en hoor my vandag, waar is daar een rus in Here, waar is daar een vertrouwe dat hy die ding gaan volbring? Jy is geroep om sekere goed te doen, maar hy is die wat het gaan volbring, op die einde van die dag. Dis mooi. Ja. Genade leer ons ook iets. Ons het nou net gelees in Galasiërs en gesê dat die wet het ons kom leer, die wet was ons tutor geweest, onthou julle dit, genade leer ons ook iets. Titus 2 vers 11 sê, vir julle lees, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men. So genade is vir allemaal, nee? Teaching us that. So hierdie is wat genade ons leer. Denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in the present age. Genade roep ons hoor, julle. Yes. So Tertius het dit nou so mooi verduidelik rondom dit wat Jesus gesê het op die bergprediking, dat genade eintlik 'n hoër standaard het. Ja. Jesus het dit so mooi gesê toe die fariseer na hom toe kom en vir hom sê, so wat is die belangrikste gebod? En toe hy gekom het en gesê het, jy moet die Here jou God lief hê. Hierdie is die eerste en die belangrikste gebod. En toe sê die tweede een is net soos die eerste een. Is dit nie vir jou amazing, die woorde, net soos die eerste een nie? Dis vir Jesus net so belangrik, dat jy ander mense sal lief hê, as wat het vir hom belangrik is, dat jy hom moet lief hê. Is eintlik amazing. En dink gou mooi aan hierdie, want wat maak ons met die stelling? Ek het so paar weke terug toe, dat ek julle vertel van die ou wat my 'n boodskap gestuur het. Wat vir my gesê het, hy het nog my preek geluister oor die wet en die Sabbat, wat ek nie gepreek het nie. En pastoor Doc Lemmer het hom gepreek. En toe sê hy vir my, hy is so dankbaar dat hy nou nie meer onder wet is nie, want omdat hy nou nie onder die wet is nie, kan hy nou daarom nou met sy sekretaresse wegloop, want hy wou nog altyd, jy weet, op sy vrou verneek, en kan hy daarom nou bedrog pleeg by sy werk, want hy is gelukkig nie onder die wet nie. Wat maak 'n mens met so 'n stelling? Hy het my eintlik so stom geslaan, as gevolg van sy redenasie, dat ek met besluit het, luister jy, ek weet as ek nou met hierdie ou in 'n argument gaan betrokke raak, nou, kan ek net vir julle wysheid gee, moenie oor WhatsApp argumenteer nie. Okay. Jesus het nie gesê, as jy iets sê teen iemand, WhatsApp hulle, en dan sorteer jy dit uit, nie.
Okay. Moet ook niet op Facebook nie. Ek sien van julle wat so met die mense word redeneer op Facebook. Jy mors jou tyd. Die ouwe op Facebook is nie daarom oortuig te word nie. Hy wil 'n fight hê. Jy mors jou tyd. Soos ek. Ek haat dit om te verloor. Ja, praat maar, soos jy, wat wil fight. Jy is ook nie daarom oortuig te word nie. Jy moet nie op punt staan van. Ja. Net soos jy. So ek argumenteer nie met mense op Facebook nie. En ook nie oor WhatsApp nie. Ek sê altyd, kom drink saam met my koffie. Maar hoor gou hier. Liefde vervul alles. As jy lief is vir God, wil jy nie 'n ander God dien nie. Wil jy nie 'n afgod hê nie. As jy lief is vir mense, wil jy nie in egbreek ingaan nie. Wil jy nie steel nie, wil jy nie moord pleeg nie. Liefde vervul letterlik alles. En dit is so belangrik om te weet dat die oomblik wanneer ek dit kan regkry, om God lief te hê en om my naaste lief te hê soos wat ek myself lief het. En dit is die vervulling van die wet. Om in liefde te kan leef. Strewe daarna. Hou op om so hard te werk, om klomp goeders te doen en klomp boksies af te tik. Hey, hier is waarvoor jy geroep is. Kind van die Here, jy is geroep om Jesus lief te hê. En weet jy wat? Dis regtig nie 'n moeilike taak nie. As jy dink is moeilik, is dit vir jou wetties, weet jy dit? Is dit vir jou moeilik om jou vrou lief te hê? Man, is dit vir jou moeilik om jou man lief te hê? Want dis nie wat jy sê nie. Ja, asseblief sê nie. Is nie vir my moeilik om my vrou lief te hê nie. Ek meen, het jy al gesien? Is nie vir my moeilik om my vrou lief te hê nie. Eers daar's alles binne in my wese is lief vir wie sy is. In alles wat ek van haar ken. En glo my, daar's niemand wat haar ken behalwe God, soos wat ek haar ken nie. Haar ma dink sy ken haar beter as haar ma doen nie. Beloof jou. Ken regtig my vrou goed. En ek is ongelooflik lief vir my vrou. Ek hoef nie te werk om lief te wees vir haar nie. Dis nie werk nie. Dis eintlik 'n plesier. Dis eintlik soveel joy. Dis nie werk om God lief te hê nie. As dit vir jou werk is, is dit vir jou wettiese ding. Maar het jy hom al gesien? Het jy al met hom gepraat? Het jy al te doen gehad met hom? So maklik om hom lief te hê. Dit is so maklik. Ek wil vir jou sê, jy word net so verlief op Jesus. Yeah. Daar is nie eers 'n gestoeiery oor dit nie. Yeah. Net een kyk van sy oë. Een kyk en jy smoor verlief op daai amazing mens, daai amazing man. Smoor verlief en jy gaan jouself nie kan keer nie. Dis maklik om Jesus lief te hê, julle. Ja. Dis nie 'n wettiese ding nie. Yes. En die oomblik wanneer jy hom lief hê, soos wat hy jou vra om hom lief te hê in Matteus 22 vers 37, gaan jy nie die ander goeders wil doen nie. Gaan jy nie die ander goeders wil breek nie as gevolg van liefde. Liefde is altyd ons van waar af ons beweeg. Yes. Liefde. Okay? Dis wat ek wou gesê het om en mee afsluit. So ek weet nie of julle nog ietsie wil sê nie. Of nog 'n curveball wil gooi of nog 'n vraag gesels ons vra nie. Terwyl pas ek praat, sê ek net so, het eintlik vir my so hartseer hoe mens liefde kom verdraai en hoe seenskap verdraai word. Want as mens gaan kyk soos Galasiërs 4, net na die deel van waar hy praat van die wet lei, is die tutor wat ons na Christus toe lei, kom praat hy in hoofstuk 4 vers 1 tot 7 van twee verskillende kinders. Die eerste drie verse praat hy van minderjarige kinders. Minderjarige kinders en dan die volgende drie verse kom praat hy oor mondige seuns. Yes. En vers 7, therefore you are no longer slaves to sin, of you are no longer a slave but a son. En terwyl ek sit, is ek net so bewus daarvan dat seenskap verdraai word, vooral rondom 'n boodskap soos dit, want ons is onder die wet uit, maar nou is ons in 'n posisie wat ons 'n seun is. Maar as gevolg van 'n gebroke prentjie van wat het is om 'n seun te wees, voel ons soos, okay, maar ek hoef nie my pa mee te eer nie. So ek mooi. Hoef nie op 'n plek te wees dat ek soos waardig ag dat my pa my waarskie, okay, maar hierdie is nie goed nie. Dat my pa die bar eintlik hoor stel, ons sal eerder wil terug gaan skool toe, as wat ons onder ons pa se heerskappy wil wees. Want, ja, ek wil sommer vir die res van julle dit ook lees. So, Galasiërs 4 vanaf vers 1 tot 3 kom, praat hy van 'n kind, en hierdie kind se Griekse woord is nepios. Ek hoop ek sê dit reg. Dis minderjarige kind. Ek wil heeltyd sê minderwaardig. Weet nie hoekom nie. Ek het dit soos 3 keer neergeskryf in my notas ook. Minderjarige kind. Praat hy van 'n minderjarige kind en hy verwys na hierdie minderjarige kind ook as 'n skoolgaande kind. So die eerste 3 verse so mooi. Say I now I say that the heir as long as he is a child, so
een schoolgaande kind. Mm-hmm. Ons het nou net in die vorige hoofstuk gelees van die wet wat ons lei na Christus toe, die tutor, die onderwijzer, die schoolhoof is, wat ons lei na Christus toe. A child does not differ at all from a slave, though he is master of all, but is under the guardian and stewards until the time appointed by the father. Even so, we, when we were children, were in bondage under the elements of the world. Met andere woorden, die wet. En dan vers 4 kom hy, but when the fullness of time had come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law. Hy stuur Jesus. En dan vers 5. So nou begin hy praat van 'n seun wat, kom ons sê, gepromoot word. 'N seun wat groot geword het. So hy is nou uit die skool uit. So die van julle wat in skool is, die skoolreëls geld vir julle. Ek wat uit skool uit is, dit het niks te doen meer met my nie. Soos verstaan, die skoolreëls is nie meer relevant tot my nie. Ek mag nie klasbank nie. Wat gaan dit my nou help? So ons is op 'n plek waar ek wil die woord promotion gebruik, want ons is nou uit daai skoolfase uit. Ons is nou mondig geseën, soos wat die Griekse woord daarso hios, ek dink ek hoop ek sê dit reg, vir aandui. Hy sê to redeem those who were under the law, that we might receive the adoption of sons. And because you are sons, God has sent forth the spirit of his son into your hearts to cry out, Abba Father. Therefore, you are no longer a slave, but a son. Beautiful. Ja, ek wil graag net afsluit. Ek dink, joh, baie goed, Pastor Willem. Ek wil afsluit met Matteus hoofstuk 5. Pastor Jan het net dan verwys ook, maar ek wil gou vir ons lees. Dit is redelik baie, so jy gaan lees in julle eie tyd, maar ek gaan nie na alles verwys, ek gaan nie alles lees nie, maar Matteus hoofstuk 5, in die begin van, of so in die middel, excuse, vers 17 sê Jesus, do not think that I came to destroy the law of all the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Nou die woordjie vervul hierso wat gebruik word, wat Jesus kies om te gebruik hier, beteken om to bring them into their full purpose. Dat is wat het beteken. En dan gaan hy aan om die volgende te stel, en hierdie is groot. For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle, by no means pass from the law till all is fulfilled. Met andere woorde, dit gaan nie voorbij gaan nie, ons nodig te verstaan. Dit is nie heeltemal van die tafel af, nie, die wet bestaan nog. En God is soos, wet nie. Hy sê net, jylle gebruik dit verkeerd. En hoor gegooi hierso. Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men shall be called the least in the kingdom of heaven. I gaan aan in vers 20 en sê, for I say to you that unless your righteousness exceeds the righteousness of the scribes and Pharisees. Hoor nou? So jy moet meer geregtig wees as die scribes and Pharisees. Die mees, en ek sê dit so in air quotes, heilige ouens op die aarde in daardie tyd. Daar is niemand so heilig soos hulle nie. Hulle volbring die wet. Hulle is gehoorsaam aan die wet. Meer as enige iemand anderste op aarde. Nou sê Jesus, as julle geregtigheid nie, hulle geregtigheid exceed nie. En waarvandaan kom hulle geregtigheid? Van die wet af. Hoor wat sê Jesus vir hulle. You will by no means enter the kingdom of heaven. What? Met ander woorde, hulle dink hulle is so geregtig, maar hulle gaan nie eens in nie. Hulle gaan die hemel nie sien nie. Nou hoor gegooi hierso. Dan praat Jesus net so 'n stukkie aan. En hier sit vers 27 en aan. You have heard that it was said to those of old, you shall not commit adultery. Nou, en dis waar hy praat van die wet, van die 10 gebooie. Hy sê, but I say to you, whoever looks at a woman to lust for her has already committed adultery with her in his heart. If your right eye causes you to sin, pluck it out. Okay. Die wet op steroids. Jesus is besig om baie ernstig te raak hierso. Wat doen hy? Wat is hy besig om te doen? Hy is besig om selfs die geregtige ouens te frustreer tot op die punt waar hulle sê, okay, ek kan nie. Dink gaan die ryk jong man wat na Jesus toe kom en hy sê, en wat sê, wat vra hy vir Jesus? What should I do to inherit the kingdom? Or to inherit eternal life, excuse. Ons wil iets doen om die ewige lewe te beerwe. En dan sê Jesus vir hom die wet, en dan sê hy, ek het al hierdie goed gedoen. Hy sê, okay, verkoop alles. Wat doen Jesus? Hy pouk op sy hart. Hoor gegou. En Jesus maak het onmoontlik. Hy gaan aan hierso. If your right hand, vers 30, causes you to sin, cut it off, cast it from you. For it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body
to be cast into hell. Wat is Jesus bezig mee te doen? Hij is bezig om vers 17, die vervulling van die wet, thuis te brengen in ons harte. Hij sê, ek het nie gekom om dit te abolish nie, ek het gekom om dit te vervul, en ek wil vir jou wys hoe goed is die wet om jou. Ek wil vir jou wys hoe powerful is die wet om jou naar my toe te lei, as jy een nederige hart sal hê. En dis die punt, laat toe dat die wet sy werk doen, as jy nie een kind van die Here is nie, laat toe dat die wet sy werk doen in jou hart. Jou drijf naar Jesus toe. Maar as jy een kind van God is, as jy een wedergebore, nieuwe skepsel, 2 Korintiërs 5, 17, nieuwe skepsel is, dan het die wet sy werk gedoen in jou hart. En jy is nou onder een nieuwe wet. The law of life, the law of Christ. En nou skielik, is dit wat van jou vereis was, word vrug in jou leven, door die inwoning van sy gees. En dis waartoe jy geroep is.